Graad 7 Wiskunde, gemengde breuke en omskakeling van breuke, les 2. 'n Gemengde getal 2, 7 op 35, dit beteken is 'n heel getal en 'n egte breuk. 'n Onegte breuk beteken die teller is groter as wat die noemer is. Kom ons skakel die onegte breuk om na 'n gemengde getal. Dit beteken is 32 oor 6. Nou vra ek, hoeveel keer gaan die 6 in 32 in? 6 gaan in 32 in 5 keer, so ek het 5 heeles. En dan hoeveel bly oor? 2, op die noemer 2 zesdes, so dit beteken 32 oor 6. 32 oor 6 is gelyk aan 5 en 2 zesdes. Omskakeling van breuke. Kom ons doen die volgende saam. Herlei die gemengde getal na onegte breuk. Eerste wat jy moet weet, dis die heelgetal, maal die noemer, plus die teller. Dit beteken ek gaan sê 4 maal 7 is 28, plus 4 gee vir my 32. Nou moet ons dit op 'n breuk sit, die noemer is 7, so dit beteken dit is 32 oor 7. Herlei die onegte breuk na 'n gemengde getal. 'n Onegte breuk beteken die teller is groter as wat die noemer is. So wat ons nou gaan doen is, ons sê 9 gaan in 24 in 2 keer. Wat bly oor? 6 en die noemer bly dieselfde, 6 negendes. Ons moet hom kry in sy eenvoudigste vorm, so ons kan deel deur 3, wat ek bo doen, doen ek onder, wat ek onder doen, doen ek bo. So dit beteken is 2 heeles, 3 gaan in 6 in 2 keer, en 3 gaan in homself in 3 keer. Iets wat jy moet onthou van gemengde getal en onegte breuk, 'n gemengde getal is 'n nommer en 'n egte breuk. Dit beteken, dis 'n heel getal en dan is dit 'n getal wat die teller kleiner is as wat die noemer is. 'n Onegte breuk weer is die teller, byvoorbeeld 32 oor 4, is die teller groter as wat die noemer is. Kom ons herhaal net die volgende. Daar's 3 breuke, 'n egte breuk, 'n onegte breuk en 'n gemengde getal. 'n Egte breuk is as die teller kleiner is as wat die noemer is, byvoorbeeld 1 oor 2 wat 'n half is. 'n Onegte breuk is die teller groter as wat die noemer is, byvoorbeeld 2 oor 1. 'n Gemengde getal beteken ek het 'n heel getal, byvoorbeeld 3, met 'n egte breuk, wat beteken die teller is kleiner as wat die noemer is, so 3,5. Die volgende is ook baie belangrik. Onthou, die teller staan altyd bo, soos hierdie 4, en die noemer staan altyd onder, dis die 5.